Goedemorgen en baie welkom bij nog een deel van ons zondagschoolse uitzending in Nek de Mensen. Ja. Wauw, het is zo zeer. Wat is dat met jou? Als een doering en mijn voet. Zo zeer. Wat is het? Ik heb het kom het genoeg. Wat je nood? Nee, ik kan niet van nood. Ja. Oké. Ik hoop dat ik kom terug, maar terwijl we met elkaar rondjagen hier in die kerk, ons is bezig met, ons bezig met... Kom hier, man! Ja, ons is bezig met die nieuwe reeks, Idiome dat ons in die Bijbel krijgen. Baie awesome, baie lekker. So in vandag sinne gaan oor, een doring in my vlees. Ons is speciaal, een doring in my voet. Nou, dit is zo natuurlijk een doring in my vlees. Nou, ja, so ek hoop dat ek kom terug, dan kan ons... En dan kan ik al rondjaag, oké? Ik kan niet van Alden niet! Ja, maar ons doen vandag een doring in my vlees. Jy wil dit uit, hè? Ja, maar okay. Ik kan niet van Alden niet! Goed. Nou, het jy al gehoor van die ding dat nie sê, daar is een doring in my vlees? Gewoonlik sal mense van ander mense sê, jy is een doring in my vlees. Het is nie baie mooi nie. Dit gaat nie mooi, as jy sê nie hoor. Carla, jy is al gewoonlik, een doring in my vlees. Sies, man! Nee, sies. Oké, okay, so ons gaan nie dit doen nie. Ons gaan kyk wat sê die Bybel oor die doring in my vlees. Oh goodness. Oké, okay, nou, want Paulus gebruik dit. Paulus praat om. Ja, ja, ja. So ons lees in 2 Korintiërs 12, né? 2 Korintiërs 12 vers... Het toch die klaai vers dan? Ek het. O, jene. O, het is 2 Korintiërs 12 vers 7. Is okay. Jou voet? Ja, goed nie in. Oké, so die Paulus, anders het dit is, Paulus het die volgende. Hy sê, daar is vir my een doring in die vlees gegeen. Ja. Maar hy ervaar dit so erg, hoor wat sê, hy sê, dis anders as die boodskatte van Satan, dat hy in die vuist slaan. Ouch. Ja, so Paulus ervaar dit baie erg en baie intens. So, hy verwijs na omstandighede. Paulus verwijs, as jy nou verder gaan lees, gaan jy sien, Paulus verwijs na dinge wat met hom gebeur. Nie heeltemal seker nie, dan kom ons kyk wat het al met Paulus gebeur. So Paulus is al uit die dorp uit gejaag in die klippe gegooi. Ah, dis jy lekker nie. Nee. So Paulus is al gevang op 'n skip gesit. Die skip het in die rotse vasgegaan. Oh no. Hulle het al die gevangenisse doodmaak. Hy oorreed hulle daarin om dit nie te doen nie. Almal swem na die eiland toe. Oeh. En dat pik slaan. Ai. Okay, maar hy maak het. Vervolgen. Hy maak het. En op die einde van die dag is die, ja, so hy is nou weer gevang in die ronde toegestuurd. Maar in geval. Oh wow, hy kry net jy breek nie. Nee, in die heel tyd het hy net aangehou. Maar so Paulus het die skrikke goed deurgegaan. So Paulus praat half van omstandighede en dinge wat met hom gebeur. Maar hy noem het vlugtelik en dan sê hy, maar hier is waar ek my krag kry. Dis wat ek doen. So hier so gaan dit. So Paulus praat van daar so deur in hy vlees. Hy praat van die dinge wat gebeur met hom. Maar hy fokus op die Here. Hy sê absoluut, dit is waar ek my krag gaan. So ons moet gaan kyk na hoe Paulus opstaan. Nou ek sê altyd, dit maak nie saak hoe hard jy val nie. Dit gaan oor hoe jy opstaan. Nie, want dit is belangrik, want dit is dat van mense wys, wow, daar is iets anders dan daar iemand. Ja. Ja, sien die son. Oké, okay, so weer in 2 Korintiërs 12, dis net 'n ander vers. Vers 9. Toe in 12 vers 9, dan sê die volgende, dan sê, dis wat die Here sê. Die Here sê, my genade is vir jou genoeg. Ja, my krag kom juist tot volle werking, wanneer jy swak is. Is dit nie awesome nie? So die Here sê, hoorie, ons moet weet, ons gaan in moeilike tye gaan. Ja. Ons gaan dalk moeilike maats ontmoet. Ja. Moeilike mense ontmoet. Ja, Carla. Ja. Speel net nooit. Ja. Dis die mooie mine. Ja. So focus nou. Ja. Focus. Oké. So, daar gaan goed gedoen. Ek dink vir, oh nou, dit is nou COVID en dit is nie lekker nie. Ja, nee, dit is graag nie lekker. Dit is 'n klomp goed wat nie van ons lekker is. Ons kan nie van mekaar kom nie. Ons kan nie dinge doen soos ons gedoen het nie. Dink selfs aan die kinders wat van sport hou. Hulle kan nie sport hê nie. Oké, ek kan nie veel sê daarvan. Ja. Maar dit is baie grondig. So, dit is nie lekker nie. Maar ons moet weet die Here is met ons. En die Here sê vir ons, ja, hy sê vir ons uitdruklik,
My genade, my liefde is vir jou genoeg. Ja. Ek gaan daar vir jou wees wanneer dit nie lekker is nie. Yes. Ek gaan daar vir jou wees om jou doring uit te haal. Nee. Jou gedagte nie is daar nie. Nee. Okay, so. So, dit gaan daaroor ons moet aanhou. Aanhou. Ja. Aanhou is wen. Jy weet dit is 'n vers daar, né? In die Bybel. Ja, maar nou eers voel ons net by daai vers kon dat ek dink as ons moet altyd ons oop hier hou, né? Yes. Ja. Dit laat ek dink aan daai ding van om jou geluk in die Here te kry. Ja. Want dit is 'n deel, dit is 'n liedjie daarvan. Ek het gewag vir die liedjie. Filippense 4:4 sê dat bly jou in die Here. Ek leer dat aanhou hardloop. Hy vol hard. Hy begin reis, hy begin die reis en hy gaan aanhou tot die einde. Tot die einde. Ja, so net ons ons is die atlete. Ons gaan begin. Ons begin nie ek gaan hard vir hier, né? Yes. Dis ons begin. Ek gaan hard vir hier. Ek jou hard vir hier. Sê vir jou gevra, maar ja, ek ons kyk na Carla. Okay. Waar kyk jy? Jy al het. Ek hoop so. Daar sê, so, ons begin, dis ons reis te begin. So ons moet aanhou en aanhou, ons oop Here hou en aanhou yes. volhard. So Hebreërs sê, ons moet aanhou hardloop, né? Ah, nou kan ek kyk waar is daai. Ons moet aanhou dat die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinde van die geloof. Ter wille van dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis gestaaf het, moet ons oop onhou en ons moet aanhou en aanhou en aanhou. Verstaan? So dis belangrik. Ek sê ons het nou geleer, né, hierdie doring in die vlees. Ja. In die Bybel gaan dit na 'n hele ander kant toe. Ja. As ons gewoond is om dit te hoor. Ja. Vir Paulus sou dit soos 'n hele ander storie. So ja. Ja, ja, ja. So dis wat ons dis van ek stem saam met. Dit is interessant, né, van die doring in die vlees. Yes. Ja. So dit wys jy net, mens moet gaan kyk as jy daardie ook, né? Ja, dis belangrik. Ek gaan lees jou Bybel, man. Dis jou kill, jy die sang op. Bid elke dag. Ek bid elke dag. Nee, ek kill jou. Jy moet op die stadion sê, al my voet. Oor al my voet. Sny daai uit. Okay, so ons gaan nou. Nee, wag. Jy moet dit uithaal by agter jou. Jy moet dit van agter uit, soos net uithaal. Okay, so dis ons geleer in die Bybel. Dan yes. Ja, dit is nou anders wat ons gewoond is om te sê van die doring in my vlees. Ja, I know my foot. Ons kan dit sien. Nee, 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 nee